Alright, ons sal praat. November Juliet 6 is 1. Perfect, sit vir my vir Jaco Visser oor na die Adam gou net vir ons op ons response roep asseblief. Okay, waar is julle ouens? Ons is op die N12. Direct van Boksburg en ons soek na 'n Nissan NP200. Wit van kleur. Tel Bravo. Okay, stuur net vir Jaco Visser daai link aan. Stuur hom net vir homself aan. Jy het sy details. Ronald. Thank you, Ronald. Perfect. Stadig, julle hoor. Wag, daai man nie. Okay, dis reg. Ek moet nog verstaan dit in die intersection. Mooi. Dat is de registratie van mijn kar. Dat is een NP200. You go away of fooling action. Dit was daar gewees. Lyk soos 'n NP200. Nee, dis Chevy. Ik zit te kijken. Kijk naar die crossing. Gooi hoofligte ook as jy beweeg. Gaan reguit deur tot heel onder by die T-junction. Ek sê so. Okay. Dat ek voor jou kom, Jakalas. Ek gaan voor jou kom. Dat ons hierdie ouens uit die pad net kan kry. Van julle bietjie uit, daar's maniere dat hulle aankom toe en dat hulle saam ry, sê hulle moet hulle ligte aansit en al. Ja, chopper.
hulle jam hom. Hulle jam hom. Okay, check hom, is daar 'n jaar daar? Ja. Okay, is dit dieselfde as waar ons nou is? Dis 'n negatief, dis dieselfde nie. Ons is 3 minute uit, ek het gepost op al twee groepe. Vang ek. Okay, waar's dit? Waar's julle? We found the last coronada and the mental array and NP200. What NP200? Okay, ontvang. Which direction? Which direction did they go? Checking over for the laptop. There's a helicopter part. Are you on the coordinates that Andre posted? Dis negatief, die nuwe koördinate wat ek van gepost het. Okay, maar dit is daai ene van Andre af, dankie. Hæ? Lê is die chopper is op die sirkel die kant. Ja, die kar lê net. Hier steek ek links. Dis ek ook 'n bakkie ry. Okay. Nee, Hotel Papa. Nee, is 95. Hotel Bravo. Want ons het 'n dag geupdate op die pad. Nou, hier so. O, maar hier is die spore. Ons. Is hier regs. Hierdie kant. Hy's weg en hulle jam hom. Hulle gaan hom nou drop hoor. Das. GG. Sorry. Check die middle 95, onthou jy die maklikste. Wat se ding is hier ergens? Wat is nog hier?
7. Oké, wacht eens niet eens. Ja. Ja. Sharp. Die is wel licht. Hoe is het? Die op. Ja, Die zijn. Nee, die zijn niet. is om. Die platte, die platte gechanged. Maar hoe komt die chopper rijdt dan nog? Maar die chopper gaan nie suspect jag nie. Ja, maar hoe komt die chopper nog? Chopper gaan nie suspect jag nie. Die stip is achter wat. Dankie. So, daai kant toe. Ja, maar ek het nou bo gaan draai. Hier toe ek oor die noodpost. Ek oor die noodpost is dit nie. Maar ek klaar op plato.